Daar is sekere goed wat jy maar net vir jouself moet hou. As jy wag vir 'n nuwe werk om deur te kom en jy het aansoek gedoen, hou jou mond. As jy die Here vertrou vir 'n spesifieke ding, vir 'n spesifieke seisoen in jou lewe, hou jou mond. As jy aansoek gedoen het dalk vir 'n nuwe kar en jy wag vir antwoorde, hou jou mond. As jy besig is om iets groots aan te pak in jou lewe, hou net jou mond vir eers. As jy weet jou vrou verwag, as jy weet julle is afwagting vir iets nuuts in julle lewe, hou jou mond. As jy even aansoek gedoen het by 'n nuwe werk en jy wag ook vir antwoorde, jy wag vir dit om deur te kom, hou net jou mond. Onthou, 99% van ons goed kan nie realiseer nie, want ons maak te veel premature announcements. En die ding van premature announcements is dat dit attract evil spirits. Dit is hoekom goed nie kan manifesteer vir ons nie. So terwyl alles nog in die proses is om te gebeur, is dit jou duty om konstant en volkome net op God te vertrou. Ek is 'n firm believer van 'n toe yskas se kos word nie vrot nie. So wees baie baie waaksaam met wie jy wat deel en wanneer jy wat sê. Maar dit is 'n bemoediging.